Huwelike tussen mense met groot ouderdomsverskille is vandag 'n algemene verskynsel. Ons het onlangs met die matrone van Ons Tuis Ouerhuis in Pretoria gereël om vir die vrypostige mikrofoon 'n geskikte kandidaat uit te soek wat sou reageer soos ons graag wou hê sy moes op ons voorstel reageer. U sien, ene Abeltjie Pienaar was baie dringend op soek na 'n huweliksmaat. Sy moes bejaard wees, want volgens Abeltjie is vandag se jongetjies veel te onvolwasse vir hom. Derhalwe het hy aan die Ster Korrespondensieklub geskryf, sy behoeftes deeglik uiteengesit en spoedig 'n positiewe antwoord terug ontvang. Gewapen met daardie brief het Abeltjie een middag vol hoop by Ons Tuis opgedag. Maak oop. Julle moet vir my oopmaak. Hallo Ellie. Is dit Ellie? Ja, Ag, van Rensburg. ja. Aangenaam, aangenaam. Nou sê my eerbied, Ons gaan nou, o, ek is so opgewonde oor vanaand. Sit, sit, ons sit. gaan aan. Sit gerus daar sodat ons netjies nou lekker gesels. Ja, Kyk Ellie, ja. nee, ek kom haal jou nou. Dan gaan ons nou restaurant toe, ons gaan 'n bietjie eet. En daarna so 'n bietjie dans hier by Hartbeespoort. Nee, dans nie. Nie dans. Ek het in my lewe nog nooit gedans. Nou hoe so? Nee, ek gaan nie dans doen. Nee, ons gaan 'n bietjie dans. Ons maak 'n paar rooi wyntjies. Nee, sulke dinge nie. Hoekom? Nee, ek gaan nie saam met plesiere wat nie goed is nie, my skat. Sê my, wie is jy? Kyk, my naam is Abeltjie Pienaar van die Ster Korrespondensiekursus het hulle ons twee mos bymekaar gebring. Jy het jou briefie geskryf en ek het my briefie geskryf. Hæ? Onthou jy dit? Nee, ek weet daar niks van. Nie ek nie. Hæ? Ellie van Rensburg van Ons Tuis. Nee, ek het geen briefie geskryf nie. Nee, kyk, jy het 'n briefie geskryf, Ellie, waar jy nou gevra het jy soek nou 'n jong man om mee te trou. Van my liewe wag, nee man, ek soek 'n man nie. Nee, kyk, ag nee, Ellie. Nee my skat, ek gaan nie, moet 'n man sukkel nie. Kyk, waar is die briefie? Nee, ek is sommer, is 'n vakbond dat het op my naam gesit. Ek het geen brief Nee. geskryf nie. Kyk, lees bietjie daai briefie vir my hardop. Dat ek ook net kyk of ons moet. Dis nou 'n brief vir my. Dit is vir ons aangenaam om u mee te deel dat ons vir 'n afspraak gereël het met 'n baie aantreklike bejaarde weduwee van Ons Tuis. Hoor. Soos u in brief aan ons aangevra het. Mevrou E is 'n vaabond wat dit gedoen het. Ons Tuis het vandag van haar laat hoor en het gevra vir 'n jong man van ongeveer 27 jaar en daar op 9 Januarie 1979 vergesel. Ag, u moet ons ongeveer 5 uur en 30 minute op die betrokke dag by mevrou van Rensburg se kamer aanmeld en daarna behoort die aand aan u tweetjies. Ons verstaan dat mevrou van Rensburg baie lief is vir dans, oorgenigtig, en dat sy met haar Sprankelende. geaardheid die aand vir u besonder aangenaam sal maak. Ons stel dus voor dat u na 'n Eksklusiewe dink ek. Eksklusiewe Restaurant. in Pretoria gaan. Daar is aangename tydjies deurbring. Heerlike gesellig oor 'n paar bottel. Ag man, ek wil nie verder eens lees nie. Ek is onskuldig. Ek het Nee, ag maar Ellie, jy kan my nou kyk wat ek net vir jou verduidelik. Ek het vir die mense geskryf, nee. Kyk, ek stel nie belang in meisietjies van my partuur nie. Ek hou van volwasse dames en ouerige dames. Maar laat ek net vir jou sê, en toe sê ek nou ek stel toe laat weet hulle my dat Ellie van Rensburg het geskryf sy soek weer 'n jong man vir 'n aandjie. Ai, maar ek is 84 jaar. Wat maak ek met so 'n man? Ag nee, maar Ellie, jy kom my nie nou teleurstel. Nee, ek is so wragtig. Ag, ek het my pa se kar en alles Nee, ek gekry. sal dit nie doen Ag, nie. ons gaan dans net 'n bietjie. Ek kan in my lewe nie dans. Ag, en nou druk jy net so op die dans. Nee man, nee, glad nie. Die Here sal my straf, ek het nooit in my lewe gedans nie. Ag, Ellie, ek vra jou so. Ag, asseblief, jy kan nie my. Ek gaan nie. Ag, kom eet net. Ek is verlief op jou, man. Nee, jong, jy is verlief. en jy ken my van Ja, gekant. luister net, kan ons nie net gaan? Nee man, wat so met deur ek loop? Goed, Ellie. Sê, hou jy van my dan? Nee man, ek ken jou van gekant nie. Maar wil jy my nie leer? Ons kan Nee, trou. ek sal het vervloek het en die maak ook nie. Wil jy nie met my trou nie? Nee, ek sal nie. Hæ? Ek sal nie maak ook nie Ag, deur. hoekom nie trou met my? Ek sal op my knieë Ek sal staan. nie dat jy nie vat nie. Hoekom nie? Ek is nie mal. As ek mal is, sal ek dit doen. O, goed. Wil jy nie gaan terug na huis toe? Wil jy nou ons leonsuster van die SAIK? Jou pa hom. Hoor jy, ons is besig met 'n tweede reeks van die postige mikrofoon. Ek het hierdie hele